Deur jou geloof word jy in Christus ingedoop. Paulus sê daar is net een doop. En daai doop is om in Christus ingedoop te wees. En vir hom is dit om op 'n ander manier te sê, ouens, jy het tot hierdie, jy's in Christus, jy het tot hierdie eenheid, hierdie verbondenheid aan Christus gekom. Jesus gebruik dieselfde ding. Onthou julle watter beeld gebruik hy? Ek is die ware wynstok en julle is die lote. Wat is die punt van daai metafoor wat Jesus gebruik? Julle is ingeënt in my. Soos ek nou 'n wingerdstok het, gewoonlik was dit 'n wilde wingerdstok, en ek het 'n loot wat vrugte dra en ek ent hom in hierdie ding. Waar kry die wingerdstok, die loot, waar kry hy sy lewe? Uit die wingerdstok uit. As ek ingeënt is in Christus, is alles wat in Christus is, vloei in en deur my. Hoe ek dit moet verstaan, weet ek nie altyd nie. Maar een ding weet ek, dat die woord van die Here sê, dat toe ek tot geloof gekom het, het God my een gemaak, of dan nou ingeënt in Christus, sodat alles wat Christus bewerk het, alles wat Christus is, sy volheid, skryf Paulus, in my vloei, soos die sap uit die wingerdstok uit, in die lote. As jy wedergebore is, is jy een met Christus. Toe jy wedergebore is, net soos God Christus met 'n magsdaad uit die dood opgewek het, het hy jou op daai oomblik van wedergeboorte uit jou hier en nou lewe verplaas na Golgotha. Is dit asof jy saam met Christus aan die kruis gehang en gesterf het en die straf op jou sonde saam met hom gedra het? Is dit asof jy saam met hom gesterf het en is dit asof jy deur 'n heerlike magsdaad van God uit die dood opgewek is? Soos jy wedergebore is, kan jy vanaand weet, jy het klaar gesterf en jy het klaar opgestaan saam met Christus.